Hallo en welkom hier so by ons Oordenkingtyd saam. Ons kyk na Jakobus 2 vers 8 vandag en hoor wat skryf hy hierso. Hy sê, julle doen inderdaad die regte ding as julle God se koninklike wet uitleef. Soos dit in die skrif staan. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar as julle teen mense diskrimineer, doen julle sonde, want juist die wet brandmerk julle dan as oortreders. Nou wat vir my baie uitstaan in die gedeelte, dit laat my dink aan ons groot opdrag natuurlik wat Jesus vir ons gesê het. Ons moet God lief hê en ons moet mense lief hê. Maar kom ons praat bietjie hieroor hierdie vandag. Ek meen, dit is eintlik maklik om God lief te hê. Dink gou mooi by jouself, hy is 'n goeie Vader. Hy is soveel genade, hy is soveel liefde, hy het soveel planne en drome vir ons lewe. Dis soveel. Ek meen, hy het self sy seun Jesus gestuur vir my en jou. So dis maklik om God lief te hê. Dis lekker om God lief te hê. Maar wanneer dit kom by mense, is bietjie 'n ander ding. Dit is bietjie moeiliker, want mense is tog gebroken. Mense stel teleur, mense jok, mense is emosioneel, mense doen dinge net wanneer hulle wil, hoe hulle wil baie keer. Maar, ek en jy het nogtans die opdrag om mense lief te hê. Jy sien, is juist as gevolg van God se liefde vir ons, en dat ons God kan lief hê, dat ons ook mense kan lief hê. Jy sien, daai vestig dit. Nou, ek en jy kan nie sê, ons is 'n Christen en ons het net God lief en ons haat mense nie. Jy sien, hierdie opdrag loop hand aan hand. As ons sê ons het God lief, moet ons mense ook lief hê. So, die vraag natuurlik vir my en jou vandag is, hoe lyk ons naaste liefde? Hoe leef ek en jy dit elke liewe dag uit? Hoe lyk dit by die werksplek? Hoe lyk dit in die huwelik? Hoe lyk dit by ons kinders? Hoe lyk dit net oor ons algemene lewe as ons dalk winkels toe gaan en met iemand praat wat ons help en met die betaling en goed soos dit? Hoe lyk ons naaste liefde? Ek en jy is geroep om ons naaste liefde soos onsself. En sodoende gaan die wêreld kan sien wie God is en hoe God se liefde lyk. Jy sien, ek en jy kan dalk daai vorm van liefde wees wat hulle dalk nodig het. So kom aan. Kom ek en jy hou elke dag aan om ons naaste liefde soos onsself. Kom ons bid vandag saam. Here, so baie dankie. Dankie dat U God is, dat U goed is. En Here, dankie dat ons U net kan lief hê. En dankie dat ons ook U liefde kan beleef vir ons. Dat U seun gestuur het en ag Here, dis so groot vir ons en so wonderlik en so baie dankie. Maar Here, ons weet, U het vir ons 'n opdrag gegee om U lief te hê, maar ook nie net daar nie, om ander lief te hê. Here, ons weet, hierdie is maar moeilik soms, want mense het ons al seer gemaak, of mense kan ons weer seer maak, maar Here, selfs dan, mag ons altyd aanhou ons naaste lief hê. Mag ons aanhou U liefde uitleef in hierdie wêreld, mag ons aanhou vir mense dit bewys, want Here, ons sal nooit besef, wie dit soms nodig het nie. Ons sal nooit weet wie se lewens ons kan aanraak deur ons naaste liefde uit te leef nie. En daarom bid ek, Here, maak ons sensitief vir die mense om ons. Maak ons bewus van die mense om ons, dat ons sal aanhou voort lief hê, want die wêreld het dit tog so nodig. Die wêreld het U so nodig. En mag ons dit vir hulle bring, Here, deur ons naaste liefde hê soos onsself. Here, dankie vir die woord vandag en ons kom bid dit in Jesus naam. Amen. Baie dankie dat jy vandag saam met ons was. Ons sien jou weer. Lekker dag. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.